Persoonlike inkomste is die inkomste wat jy as persoon verdien. Daar is drie soorte persoonlike inkomste. In diensneming, bedryf jou eie sake onderneming en beleggings. In diensneming is as jy vir iemand anders werk. Jy werk dus vir 'n baas. Jy is 'n werknemer. Dit is die mees algemeenste manier om persoonlike inkomste te verdien. Jy ontvang of 'n salaris, dit wil sê per maand, of jy ontvang 'n loon, dit wil sê per week. Nog 'n persoonlike inkomste is beleggings. Beleggings is wanneer jou geld vir jou werk. Dus, indien jy ergens geld weggesit het, verdien jy rente. Rente beteken ekstra geld. Jy kan ook belê deur dividende te verdien en huurinkomste. Huurinkomste is wanneer jy 'n gebou of huis moontlik uitverhuur en daardie inkomste verdien. Dividende is wanneer jy aandele in 'n spesifieke maatskappy saam met iemand het en jy verdien geld wanneer daai onderneming wins maak. As jy meer oor beleggings wil weet, vra gerus vir julle ouers, wat het nou met hulle beleggings gebeur tydens lockdown? Die rentekoerse het verskriklik geval. Dis goed vir ons wat skuld het, soos op 'n huis of 'n kar. Maar vir die van ons wat beleggings het, is dit nogal sleg en het heelwat van ons geld verloor as gevolg van die swak rand. Vra gerus vir julle ouers 'n bietjie meer oor rentekoerse en hoe mens meer rente moontlik kan verdien. Bedryf jou eie saak onderneming. Dit beteken jy is die baas. Jy het die onderneming begin, dis jou onderneming en jy het mense aangestel wat vir jou werk. Die werk wat hulle doen veroorsaak dat jou besigheid 'n wins maak en so verdien jy meer geld. Baie sakeeienaars betaal vir hulle self per maand 'n salaris, maar meeste van die tyd kan eienaars self besluit per maand hoeveel geld hulle vir hulle self wil neem. Afhangend natuurlik van of die besigheid 'n wins maak. Weereens, tydens die huidige ekonomiese status met lockdown, het baie mense wat hulle eie ondernemings besit, ongelukkig bankrot geraak as gevolg van hulle besighede wat moes toe en nie geld kon verdien nie. Persoonlike uitgawes is die geld wat ons op alledaagse dinge uitgee. Dit gaan verskil van mens tot mens, aangesien ons behoeftes verskil. Sekere mense gaan moet geld uitgee op petrol, want hulle het 'n motor. Ander mense ry dalk fiets of bus vervoer. Afhangend van jou behoeftes en begeertes, gaan dit jou uitgawes bepaal. Ons noem persoonlike uitgawes lewenskoste. Dis 'n baie belangrike definisie. Lewenskoste is alles wat jy geld op uitgee, wat dit vir jou moontlik maak om van te lewe. Dit wil sê die koste om te lewe. Hier is sommer 'n paar voorbeelde van persoonlike uitgawes. Weereens, dit sal verskil van persoon tot persoon. Daar is drie soorte persoonlike inkomste, maar baie verskillende persoonlike uitgawes. Jou uitgawes word bepaal deur jou behoeftes en jou begeertes, asook die hoeveelheid geld per maand wat jy as individu of huishouding beskikbaar het om te spandeer.